Nou kan jy jou drone met jou FieldView integreer. OK, ek verstaan nie presies hoe werk hierdie besigheid, hoe, wat en waar nie. Hugo gaan my beet nou verduidelik. Hulle het dit reg gekry om jou FieldView en jou drone met mekaar te laat praat. Hoekom wil jy dit doen? Weet jy? Ons gaan nou uitvind. Ons luister. Wow. Waarom? Waar steek die drone my in die rug? Hugo, hoe lyk dit? Wat jy, Choppie? Nee, doodstil, rustig. Uitstekend. Okay, jy sê vir my julle het dit nou reg gekry. Letterlik eerstes in die wêreld, soos ek dit verstaan. Ja. Om FieldView met 'n drone te laat praat. Vertel my 'n bietjie. Okay. So Choppie, FieldView is Bayer se digitale platform. Nick is al die laaste 5 jaar besig in Suid-Afrika om al die kabels en die FieldView drives en die logistieke te doen rondom die hardeware vir FieldView. So selfs vandag as jy op 'n FieldView account besluit, dan gaan jy op jou website, jy order jou kabels en goed van Nick af. En jy kan nou gaan sien op die produktelys is ook die drones. Jy weet, so jy gaan ook die drones nou op die Nick se website sien. So op FieldView, hoe is dit nou basies reg gekry? So die drone doen sy bespuitings en daai data gaan in Exact One platform en in die management platform in. So as jy inteken met jou username en password daar, dan kan jy die CSV file aflaai en Nick het vir ons 'n klein programmetjie geskryf wat basies daai data vat en dit regmaak vir FieldView se data inbox. So dis nog nie perfek nie, maar dit werk al baie goed. So ons kan nou eintlik ons drone data sien, die spatial data binne in FieldView. So ek gaan dan nou gou vir julle hierso net wys, as jy in die Vertel my 'n map bietjie hoe ingaan. lyk die besigheid? So jy kies dan nou jou land. Hier is een van ons boere hier naby wat basies dit gebruik. So ek gaan net hierso na die kunsmis toe gaan en dan hierso is die spoed van die drone. Ek kan natuurlik ook my land split daarso en dan kan ek hierso die application rate insit. Dis 'n kilogram per hektaar. So hierdie is werklike drone data en jy kan sien die spoed waarteen die drone gevlieg het. Jy sien hy vlieg vinnig en dan gaan hy alles stadiger teen die kant waar hy omdraai en dan hierso het die boere kalibrasie gedoen en toe het hy hier in die middel van die land agtergekom daar was 'n fout met die kalibrasie. Dit het hy dit oorgedoen en dis hoekom jy nou die oranje gedeelte daar kry en dit is weer reggestel. En ek het hom gebel daaroor en vir hom gevra is dit hoe dit lyk en gesê dis 100% wat met die drone gebeur het daar. So dit maak dit nou moontlik om jou application data in FieldView van die drone te analiseer saam met jou opbrengsdata. En jy kan insigte dryf van jou drone af. Hoe effektief is jou drone? Jy weet, hoe goed werk hy? Wat werk? Wanneer spuit jy wat om die beste resultate En dan te kry? dit sommer saam met al jou goeders. Ek meen, want dis nou jou stroper data, jou drone data, jou plant data, die hele lot, alles hardloop dan daar saam. Korrek. Want dit was een van daai gedeeltes as jy 'n hoogloop spuit gehad het, yes, hy integreer dalk nog met FieldView, maar jy kon dit nie met die drone doen nie. Nou is jy daar. Korrek. So dis nog nie perfek nie. As jy gaan kyk na die application layer, dan het jy nog steeds 'n trekkertjie daarso. So wat ons nou met FieldView moet gesels om te hoor of daai trekkertjie 'n drone kan maak. En die idee is Dis om nou soos later hierso, hierdie ja. Daar is natuurlik 'n spuit wat dan loop en dit is hoe dit lyk as die spuit live data record. So jy gaan nou nie lewendige data kry nie, want die drive is nie ingeplak op die drone nie. Maar dit gaan met die API geconnect wees. So ons hoop om seker teen September of later hierdie jaar presies 'n API konneksie te hê sodat die data van Exact One, jy sign in soos jy met jou John Deere data dit connect aan FieldView en dan sal die data basies vloei na jou FieldView platform toe. Baie baie cool. Nou kom stap net gou vinnig hiernatoe. Want ek net hierso so dit basies op hierdie XAG drones, né? Nee? XAG drones, basies die twee wat hierdie dan hierdie goeders doen, né? Nee? Korrek. En net baie vinnig vir die ouens wat nog nie weet nie. Wat is die hoeveel liter kan die ding lig? So hierdie is ons P100 Pro drone van XAG. Hy het 'n 60 liter tank op. Hy kom uit met 'n 50 liter tank en hier is die expansion tank wat dan nou 60 liter doen. So en met sy performance pack en hy is op special nou by Nampo. Jy kry hy performance pack mahala, né? Nee. Korrek. As jy hom by Nampo bevestig, ons het 'n special waar die spuit drone met al sy toebehore en 'n trailer basies ingesluit is 480 000 excluding VAT. Dit is 'n goeie discount en daarmee saam kry jy die 60 liter tank ook gratis. Uitstekend. Hier goed. Dankie baie. Dankie, Chubby. Right, daar's nou is daai nou vir innovasie. Wêreld eerste drone data binne in FieldView. Dis wat jy wil hê en hulle gaan hom net nog beter maak. Dis die van Farm Spice af, Nampo 2025. Tot volgende keer. Groete.